Hierdie inzetsel wordt aan jou gebring door Pharma Dynamics in samenwerking met New Laid en ATKV. Goeiemorgen. Die lang naweek is amper voorbij, maar dalk is al een paar van jullie wat nog niet helemaal weet wat lekker ontbijt idee is nie, en dan gaan ek jullie hopelijk inspireren om so iets of vanoggend of later in die week of dalk in een van die komende lang naweke voor te bereiden. Ik heb groot mieliekoekies gemaakt en ek gaan dan vir julle wys wat die bestanddele is wat daarin gebruik word. En dan gaan ons dit als alternatief vir brood gebruik vir 'n ontbijt met spek en klein pangebraaide tomaties, een beetje spinazieblare of roket, sommer een lekker vars en makkelijke idee wat jy kan voorbereid. Mieliekoekies is natuurlijk ook perfect vir 'n kosblik, so dis iets wat julle dubbeld van kan maak en die volgende dag weer daarvan ook kan inpak vir die kinders of die groot mense wat iets nodig het. Hierdie mieliekoekie resept kom oorspronkelijk uit Cooking from the Heart, se eerste receptenboek. En van die begin af het ons baie moeite gedoen om seker te maak dat die resepte bekend is, dat het iets is wat mense ken, maar dat ons hier en daar een gesonder aanslag daarin gee. En in hierdie geval het ek dan nou volkoringmeel gebruik, juist so dat daar meer vesel is. So dis 'n baie vullende mieliekoekie, saam met die suikermielies en die mieliepitte wat daar ingaan. So, die feit dat het thuis gemaakt is en dat het niet brood is nie, is reeds iets wat dan nou een gesonder manier is om na so ontbijt te kijken. Ek gaan gauw vir julle wys wat die bestanddele is wat daarin gebruik word. Soos ek sê, volkoringmeel, en dit het ek nou hier by mekaar. Ek gaan een van New Laid se groot vryloop eiers gebruik. Nou, in Engels ken ons dit as free range eggs, maar in Afrikaans is daar een paar maniere waarna mens daarna kan verwys. Party mense praat van skrophoenders, ander mense praat van skarrelhoenders, dis ook een baie mooi woord wat ek ruk terug gehoor het. Een vryloophoender is precies wat die woord sê, hoenders wat vry rondloop en kos soek en skarrel tussen die grasies om hulle kos te kry, so dit is typiese eier wat baie voedingswaarde in het. New Laid het natuurlijk baie ander grootes eiers ook in soorte, so gaan kyk in die winkel daarvoor. Ek gaan nou hierdie bestanddele met mekaar meng, die eier en die melk, voor die vloeistof vir hierdie mengsel. En dan het ek 'n blikkie suikermielies. Nou, een van die dinge wat ons ook gereeld oor gesels is dat jy die moeite moet doen om te lees op die etiket wat die inhoud is van so 'n produk. En dit bring my sommer by die volgende bestanddeel wat ek gaan gebruik. En dit is van Richard Bosman se baie lekker spek. Nou, hy is baie trots daarop om te kan sê dat hy baie moeite doen om ook vryloop varke te gebruik, of skarrelvarke dan, en die spek is glad nie met water ingespuit nie, dit word baie vinniger gaar, so onthou dit, en het is heerlik gegeur met timie en roosmarijn. So ek gaan daar dieselfde elemente, ook timie, in die mengsel gebruik vanoggend vir die mieliekoekies, om die geure bietjie te kombineer. So die koue vleis, of dan nou die spek, is regtig 'n baie goeie kwaliteit. Hulle doen geweldig baie moeite om seker te maak dat die kwaliteit goed is. En dit is iets wat nogal belangrik is as mense gesonde leefstyl wil volg. Lees jou etikette, weet waar die kos vandaan kom en ondersteun sommer die plaaslike verskaffers, want dit is lekker as 'n mens weet hoeveel moeite hulle doen om seker te maak dat dit wat ons eet ook gesond is. Ek het net nou gepraat oor skarrelhoenders of dan nou vryloophoenders. Dit is ook my woord vir die week wat die ATKV borg. Hier is 'n bietjie bakpoeier so tussen hakies, die res was net die geurmiddels. En of jy nou by die huis vir jou ontbyt maak en of jy dalk by 'n ATKV oort vir die lang naweek kuier en daar 'n lekker ontbyt wil gaan eet, maak seker dat jy goeie keuses maak en lekker gesond eet. Ek gaan nou hierdie mieliekoekies braai en as jy terugkom, gaan ons die ontbyt verder aan mekaar sit en nog gesels oor 'n gesonde leefstyl. Welkom terug in die kombuis. Ek het nou van hierdie baie lekker spek in 'n pan gebraai en onthou ons het net nou gesê, hierdie kwaliteit spek het geen vog in wat ingespuit is nie. So jy sal sien as jy dit gaar maak, dit braai ontsettend vinnig en makkelijk en die geur van die timie en die roosmarijn waarmee dit voorberei is, is absoluut heerlik as jy daarmee werk en jy kan, niemand kan die geur van braaiende spek ignoreer nie of spek wat braai nie. Ek is ook besig om nog van die mieliekoekies voor te berei en vanoggend maak ek lekker groot mieliekoekies wat dan as alternatief vir brood bedien word en dit gaan jy dan nou amper soos 'n klein stapeltjie maak. Ek gaan net nou vir julle wys hoe dit gaan lyk. Dit was 'n mengsel van 'n bietjie volkoringmeel, heelpitmielies,
suikermielies en dan vars timieblare, natuurlijk een beetje bakpoeier, een eier, wat baie belangrijk is, want een eier is nie net iets wat al die bestanddele saambind nie, maar ook extra voedingswaarde gee aan so iets soos een mieliekoekie. Is natuurlijk ook een baie lekker ding vir een kostblik, so maak sommer betijds nog een paar wat jy kan bere vir allemaal sy kostblikke. En dan een bietjie gemengde speserye, wat ook een vreemde element vir jou is, maar is een baie lekker interessante geur saam met die mielies en die timie. Die recept en allerhande inlichting oor die verskillende producten wat ek gebruik en verskillende bestanddele wat in die recept is, is alles na die tyd op my webwerf beskikbaar. So gaan loer gerust daar, www.ileenmeyer.co.za. Jy kan my natuurlijk ook op Facebook volg, al die skakels is daar beskikbaar, hoe dit ook al vir jou die makkelijkste is. Nou, om dit een lekker vullende ontbijt te maak, want dit is toch een belangrike ding vir my by kostblik, in en uit kostblikse thema is juist dat die mens moet seker maak dat of jy nou ontbijt eet, of een kostblik pak, of een maaltijd voorbereid, dit moet altijd gebalanceerd wees, so dan moet iets uit elke voedselgroep ingesluit wees. En vandagse eten is nou een baie goeie voorbeeld daarvan, want die mieliekoekies het sommer groente in, en dit is die stysel vir jou eten, die spek, hoef ek nie veel oor te sê nie, en dan het ek, wanneer die spek uit die pan kom, kan jy klein tomatiekies sommer net so heel in die warm pan gooi, want die tomatie word baie vinnig gaar en sy skilliekie bars oop, die oomblik wat hy gaar en deur warm is. So as jy dit in die selfde pan bietjie soteer, gaan jy die fantastiese spek en kruie geure onmiddellik deel maak van die tomaties. So jy kan dit sommer in dieselfde pan doen en dan het vir so bietjie kleur roket en spinasieblare. So jy het letterlik iets van alles in hierdie maaltyd en jy kan dit dan nou baie mooi voorsit deur byvoorbeeld 2 of 3 van hierdie mieliekoekies op 'n stapeltjie te pak, so 'n paar tomaties daar by te sit en van die blare. En soos ons nou gesê het, dit is 'n laat ontbyt idee wat baie lekker is vir hierdie tyd van die jaar. Maar jy kan, of hierdie lang naweek of wat nou voorlê, maar dit hang nou maar af hoe jy en jou gesin verkies om ontbyt te geniet. So jy kan nou net vir jou een baie mooi kleurvolle bord daar pak en dit met een mes en vork voorsit, of dan nou, soos ons gesê het, al die elemente in een kostblik pak. Ek is ook bezig om nog hier van die mieliekoekies te braai en een lekker wenk, werk oor 'n matige temperatuur, so dat die mieliekoekie gaar word, voor hy te donker word. Want as die pan te warm is, dan sukkel 'n mens nogal om daarmee te werk. Dieselfde geld eintlik wanneer jy spek gaar maak. Moenie dit so warm, die pan so warm maak, dat jy sukkel om die temperatuur te beheer nie. En terwyl ek nou sê spek, of jy nou praat van spek of spek, solank jy net nie van buiken praat nie, asseblief. Dis die mooie Afrikaanse woord daarvoor, spek, en mieliekoekies met pangebraaide tomaties vir 'n heerlike laat ontbyt. Geniet julle week, ons gesels volgende week verder, onthou die resep is op my webwerf beskikbaar. Mooi week vir julle. Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics in samenwerking met New Laid en ATKV.